Goeienaand julle almal, baie baie welkom. Ek wil net gou my klank toets. Ja, julle kan my hoor. Ek sien hartjies en hande en allerlei mooi goed. Baie welkom. Ek is so bly dat jy tyd uitgekoop het om vanaand 'n bietjie saam met ons te kom kuier, want vanaand gaan baie interessant wees. Nou as jy my nog nie ken nie, my naam is Renet Whelan en ek doen die Legacy Builder program nou al vir ek dink is 14, 15 maande al en ek geniet elke oomblik daarvan. Julle hierdie het radikaal ons familie se lewens kom verander. So vanaand is ons tema dollars by die huis vir die kinders. Want dis so naby aan ons hart, nee. Kyk vir Maritza hierso, hoe pragtig is sy saam met haar twee kinders. En ek wil net seker maak, ek wil net vra dat jy jou mikrofoon afsit. Kom ons kyk gou-gou. Ronda, jou mikrofoon is aan. Daar's sy. 230 was the one-way ticket for him to come from Glasgow to. And how did you purchase that ticket on a credit card? Waar sit ek hom af? Purchase that ticket. Jy moet jy sal sien daar's so drie kolletjies, nê? En jy kan net op daai drie kolletjies knik en dan gaan daar 'n skermpie oopmaak en dan kan jy dit net afsit. Shop had a shop next to the house. So, Ek sien ek het 'n probleem met my settings. Ek kan nou nie jou klank afsit nie. Anders gaan ons jou radio en jou televisie hoor en ons gaan nie kan af. Ons gaan sukkel met ons klank hierso. Daar sy, wonderlik. Okay julle, so ek wil net vra, moenie jou mikrofoon aansit nie asseblief, anders gaan ons jou radio en jou TV en al jou goeders in die agtergrond hoor en dan gaan ons nie 'n lekker vergadering kan hê nie. So ek is so bly julle is hierso. Wat 'n wonderlike, wonderlike geleentheid. So ons maak geld aanlyn. Nou hierdie is die Legacy Builder program. En hier gaan jy die geleentheid kry om 'n nalatenskap te bou vir jou familie. Want wat is belangrik in ons lewens? Families. Familie, nê? Dit is so kosbaar. En wat is ons toekoms, ons kinders? Die van julle wat klein kindertjies het, kyk hierdie pragtige gesiggies hier op die skerm. Is dit nie amazing nie? Nou, die kinders is so naby aan ons harte. Nou, as jy kinders het, dan weet jy dit is wat jou hart laat chocolates klop. Dis hoekom jy opdaag elke dag. Is daai kinders word so groot dryfkrag in jou lewe. En maar voordat ons verder gaan, wie is die een wat ons as gesinne bymekaar hou, wat die absoluut die gom is in ons, kan ek amper sê, in ons familiestruktuur, wat die liefde is wat ons bymekaar hou, is ons Hemelse Vader. So voordat ons verder gaan, kom ons bid net vinnig saam. Vader, baie dankie vir die voorreg om vanaand hier by mekaar te wees. Dankie Vader vir u goedheid en u guns en u liefde en u genade. Dankie Vader vir die Legacy Builder program wat vir my en so baie van ons kom leer het hoe om ekstra geld te maak vir ons families, om ons finansiële situasies te verander. Vader, ons is dankbaar. En ek wil vra vir elke persoon wat vanaand hier in ons webinar is, vir wysheid, vir insig, vir u liefde en u genade, Vader, sodat ons kan weet wat ons moet doen om daai finansiële deurbraak te kry in ons gesinne. Ons bid dit in die magtige naam van Jesus. Amen. Daar's hy julle. Oh, wat 'n wonderlike voorreg. So, ek wil net gou my settings hierso stel. Ek wil net gou kyk of ek vir Ronda hier kan. Daar's sy. OK. So ons kinders is die toekoms. Nou, daar in 2025 se eerste kwartaal is daar 291 000 mense wat hulle werk verloor het. Julle, toe ek hierdie syfers sien, en ek praat elke keer hieroor in ons live webinars, want ons seun werk vir 'n maatskappy en hulle het 4 weke gelede het hulle 12 mense retrench. Net gesê, kyk, ons kan nie verder julle ouens bekostig nie, en daai 12 mense is almal vriende van ons seun en hy was bitter bitter hartseer daaroor, want dis almal jong mense gewees. 25-jariges, 28-jariges wat hulle werke net so verloor het. Waartoe gaan hulle? So daar's 291 000 mense wat in die eerste kwartaal hulle werke so verloor het. En weet julle dat die werkloosheidssyfer in Suid-Afrika op die oomblik is 31%, en daar's mense daar wat geleerd is. Mense met ervaring, ondervinding wat geretrench word en wat sukkel om dan weer werk te kry. So ons het 'n hengse werkloosheidssyfer en veral mense bo 50 sukkel om werk te kry. So dit is regtig waar 'n moeilike situasie. Nou ons is onder finansiële druk. Beleef julle dit ook? Gaan bietjie gaan koop kos. As jy R3000 vat, Dan kan jy, dis amazing hoe min jy actually kan koop met R3000, maar die punt is, ons is onder enorme finansiële druk, want ons lewenskoste gaan op en op en op, maar ons inkomste, ons salarisse bly dieselfde. So, in my geval, ek en Fransjo en die kinders is hier in Tzaneen in Limpopo provinsie en ek het my kredietkaart in die rooi ingehad en slapelose nagte gehad voordat ek begin het met die Legacy Builder program. Nou het alles verander. Ek hoef nie meer my kredietkaart te gebruik nie. Ek het genoeg geld en lank voor maandeinde het ek genoeg geld om al die rekeninge te kan betaal. Maar die punt is, daar's te veel druk op ons as families. En wanneer daar finansiële druk op ons kom, dan affekteer dit ons verhoudings en dit sit geweldige stres en stremming op ons familie saam wees. Hierdie prentjie is eintlik vir my so 'n hartseer prentjie, maar dis die realiteit in baie mense se lewens vandag. Ma's en pa's is totaal en al oorwerk en partykeer werk ons 10 ure, selfs 12 ure vir klein salarisse. So jy's moeg en jy's oorweldig en jy's oorwerk, maar jy het nog steeds nie genoeg geld nie, verstaan? Nou, hierdie is vir my so mooi. Wat het ons kinders nodig? Ons kinders het mamma en pappa teenwoordig. Al twee nodig in hulle lewens. Kyk hierdie beautiful, beautiful prentjie. Mamma en pappa, beide kante, al twee ewe nodig in daai kind se lewe. En die ding is, ons kinders is net een keer klein. Ons inne is uit die huis uit. En weet julle hoe mis ek hierdie stadium, daai klein lyfies wat saam met ons in die bed kom klim het? Nou is daar niemand weer wat tussen my en Fransjo in die bed kom klim vroeg in die oggend nie. Dis verby. Hulle is uit die huis uit. Ons hoop nou vir kleinkinders later, maar die punt is, hulle het mamma en pappa teenwoordig nodig. Nou ons moet veg vir die welstand van ons families. Want as daar druk is by mamma en pappa, het dit 'n effek op die kinders. En weet julle hoe baie kinders kry swaar vandag as gevolg van al die druk, al die pressure, al die konflik wat daar binne in die huis is? So onsekerheid en angs is iets wat ons kinders beleef. Wat gebeur ook is, ons werk van 8 tot 5. Baie van ons, ons dogter, sy het gewerk van 7:30 in die oggend af en sy het baie aande 6 uur en 7 uur in die aand eers vir die eerste keer by die huis gekom. Dan moet sy kos maak. Nou sy het nog nie kinders nie. Maar daar's baie mammas met kinders wat daai tyd van die aand eers vir die eerste keer by die huis kom. Daai kinders is meeste van die dag of by die skool of hulle is alleen of hulle is by die nanny of by 'n naskoolsentrum. En wat gebeur wanneer pappa en mamma te min tyd kry saam met hulle? Onsekerheid en angs, 'n lae selfbeeld, gereelde emosionele uitbarstings, probleme met dissipline, probleme met grense. Hulle soek aandag op die verkeerde plekke, want hulle het liefde nodig en hulle het daai sense of affirmation nodig wat hulle nie kry nie, want mamma en pappa is nie daar nie. En wat gebeur volgende? Hulle ontwikkel gedragsprobleme. En baie keer wonder ons, hoekom het die kinders so optree? Hoekom is hierdie kind so stout? Hierdie arme kind is so stout, want hy het tyd saam met mamma en pappa nodig. Dis al wat hy vra en hy weet nie hoe om uiting te gee aan sy emosies nie. Hy weet nie hoe om anders vir julle te sê, maar ek sien te min van julle en ek het julle nodig nie. En dis wat gebeur. Dit affekteer kinders se verhoudings in die toekoms. Moontlike kommunikasieprobleme en ook later leer- en ontwikkelingsprobleme. Baie leer- en ontwikkelingsprobleme is nie omdat daar 'n fout is by daai kind se IQ nie. Dis omdat daai kind se ondersteuningsnetwerk nie daar is nie. Want wie is sy ondersteuningsnetwerk? Pappa en mamma. So wat gebeur nou? Of pappa is weg, hy werk dalk in Amerika en dit is ongelukkig waardeur ons gaan, of pappa en mamma is min by die huis, daar's te min tyd saam met hulle. So waar is sy ondersteuningsnetwerk? Verstaan? So ons kinders word direk geaffekteer hierdeur. En so die Legacy Builder program wat ons bemark, gaan oor bou 'n nalatenskap vir jou kinders. Wat het jy nodig? Geloof, kwaliteit tyd en jy het finansies nodig. Daai is die drie goed wat ons nodig het om sterk families te bou. Ons Hemelse Vader, genoeg tyd om aandag aan ons kinders te gee, om hulle te leer, om hulle te lei en natuurlik nou finansies. Want as daar nie finansies is nie, wat gebeur met ons? Ons kan nie voorsien nie. Ons kinders het beperkte geleenthede. So ons maak geld aanlyn, want ons het 'n noodfonds, 'n mediese fonds, 'n universiteitsfonds, 'n nuwe bakkiefonds vir party van ons. Ek spaar vir 'n nuwe bakkie. Vakansiegeld, bouprojekte, salarisse. Baie van ons het nie 'n salaris nie. Party van ons, soos ek, is in die bootjie waar ek het 'n salaris, maar hy's te klein. So ek bou vir my 'n tweede salaris met die Legacy Builder program om daai eerste salaris aan te val. Ek hou nog steeds aan met my ander werk. Hierdie is my ekstra inkomste. Nou wat as jy 2 ure 'n dag, net 2 ure 'n dag kan spandeer, opgebreek in sessies van 15 minute hier, 20 minute daar, deur die dag, soos wat dit jou pas om jou ander aktiwiteite. Imagine dit. Werk net waar jy wil. Imagine jy kan op jou bed werk as jy wil en dit gaan jou daai 2 ure 'n dag vat, opgebreek in kort sessies. En imagine jy's in beheer van jou finansies. Jy wag nie vir 'n maandeinde salaris nie. En imagine jy kan jou familie so bou, want jy's daar vir jou kinders. Jy's daar vir jou lewensmaat. Jy's totaal en al teenwoordig. Nou hier is die volgende ding. Hierdie is mind-blowing. Imagine jy kan geld maak terwyl jy vakansie hou. So ons is almal, wat ons is nou by die 4 Desember en die van julle wat met vakansie gaan, ons gaan nie met vakansie nie, ons gaan by die huis bly hierdie jaar. Maar die van julle wat wel met vakansie gaan, imagine jy kan geld maak terwyl jy met vakansie is. Want dit is hoe hierdie werk. Jy kan geld maak terwyl jy met vakansie is, want jy het meeste van die tyd net jou selfoon wat jy gaan gebruik. En ouderdomsgroepe, ons het jong mense 17 en 16 jaar oud wat hierdie program bemark en ekstra geld maak aanlyn. Franco Roos is 17 jaar oud. Hy het nou die week R20 000 gemaak in 1 week. Vir 'n 17-jarige, hy is in graad 11. It's amazing. So, en dan het ons 75-jariges wat ook ingeskryf het, wat ook geld maak met hierdie. Ek love it. Ek love it. The sky is the limit. So jy het jou selfoon nodig, jy het Wi-Fi nodig en dan het jy 'n rekenaar nodig. So maklik en eenvoudig soos dit. Dis die drie goed wat jy nodig het. Nou ek wil jou gou voorstel aan Maritza Saaiman. En hierdie is die Saaimans. Hulle is 'n pragtige familie. Hulle bly in Johannesburg en hier het hulle lekker by die see gekuier en kyk hier daai blink kindergesiggies. Is dit nie die mooiste, mooiste, mooiste foto nie? Ek love it. Ek mis dit om my kinders op daai ouderdom te hê. En Maritza is hier vanaand en ek gaan vir haar vra om so 'n bietjie vir julle te vertel hoe kry sy dit reg om dollars te verdien aanlyn. Maritza, is jy hier naby? Hi, Renet. Hallo. Hallo. Hallo, hallo. Hoe gaan dit met jou? Goed, en jy? Ag, ek is so bly jy's hierso en ek voel so bevoorreg dat ons vanaand met jou kan gesels en hierdie familiefoto van julle, nê, is net prentmooi. Dankie, Renet. Dankie. Oh, Daai hoorie. vakansie was danksy digitale bemarking. Regtig, danksy die, oh wow, so digitale bemarking het vir daai betaal. Ja, en die spending money, ja. Ek love it. Ek love it. En weet jy wat is vir my so hartseer? Dis regtig 'n hartseer saak. Baie families gaan nie met vakansie nie, want hulle kan dit nie bekostig nie. En ek dink 'n vakansie is so ongelooflik belangrik vir kinders, né? Nee? Ja, verseker. Hulle is net een keer klein, Renet. Hulle is net een keer klein. Jy weet, vir my is dit die grootste geskenk as mamma om my kinders op die strand te sien speel in die sand. Want as hulle in die hoërskool kom, wil hulle dit nie meer doen nie. En dit is die mooiste prentjie om dit te sien. Ja. Dit is amazing, né? Nee? Ek wil gou vir jou vra, vertel ons 'n bietjie jou storie. Waar kom jy vandaan? Wat het gebeur? Hoe het jy beland by digitale bemarking? Okay. Okay, so soos julle almal weet, ek is van Johannesburg. Ek is 'n mamma van twee. Ek het vir baie lank het ek 'n suksesvolle fotografie besigheid gehad. Ek het die wêreld getoer saam met my corporate kliënte. En ek het ja, ek het dit verskriklik baie geniet. Ek het klas gegee in fotografie, maar ek het dit opgegee vir drie redes. Ek het dit opgegee die dag toe ek hoor ek gaan 'n mamma word. Want dit was my grootste droom gewees. Ek het my man eers laat in my lewe ontmoet en my dogtertjie het ek eers op 36 gehad. My seentjie het ek eers op 40 gehad. So vir my, omdat ek so lank vir hulle gewag het, ek wou nie meer weg wees van die huis af nie. Ek kan baie wegwerk. En Ek wou net 'n mamma wees. Dit was nog altyd my grootste droom gewees. So ek het daai besigheid opgegee vir daai rede. Vir nog 'n rede was, jy weet, die fotografie industrie is 'n baie kompeterende industrie en 'n mens moet gereeld jou pryse verlaag om die werk te kry. En dan op die einde van die dag, jy weet, jy breek jou rug vir 'n groot kliënt. Jy's lojaal, maar jy's nie lojaal teenoor jou nie. Hy is jou nie so. En op die einde van die dag word 'n mens nie jou worth betaal nie. Jy weet wat is jou worth. Jy weet wat is jou skill set. So dit was my tweede rede. En dan die derde rede, ja, jy weet, ek het dit opgegee want ek het nie van beter geweet nie. Ek het gedink dis die enigste manier hoe ek my kinders self kan grootmaak. So ja, dit is basies hoekom ek dit opgegee het. Ek het intussen het ek regtig op allerlei maniere probeer om op een of ander maniere inkomste in te kry. Al was dit nou klein. Ek noem myself 'n Fatima. Op 'n stadium het dit vir my regtig gevoel asof ek 'n Fatima is, want dit het gevoel asof ek 'n agent is vir elke liewe MLM daar buite. En ek wou net so graag my kinders grootmaak, maar ook op 'n manier bydra finansiëel. En maar daai MLM produkte, ag, dit het met baie kopseer gekom, jy weet, mens sukkel met verskaffers, jy sukkel met produkte wat beskadig word, jy moet bestellings, jy moet bemark, jy moet kliënte soek. So dit was harde werk en dit het my letterlik peanuts betaal. So ja, ek het 'n vriendin dopgehou wat digitale bemarking gedoen het vir oor 'n jaar, vir oor 'n jaar, tot my spyt. Ek wens ek het vroeër begin. En ja, ek het haar eendag het ek haar ge-WhatsApp en vir haar gevra, "Hoorie, hoe gaan dit met daai digitale bemarking?" Want Renet, ek het op 'n stadium so hopeloos gevoel. Ek kon sien hoe die stres en die druk my man fisies siek maak. En dit regtig, ek wou hom 'n paar keer toe vat en hy het altyd net daarteen gestry. So ja, dis toe ek haar toe nou kontak en haar vra, "Maar hoe gaan dit met jou digitale bemarking?" En toe sê sy net, "Maar dit gaan insane." En ek het toe ook 'n webinar of 'n jy weet 'n webinar bygewoon en I was sold. Vir my was dit 'n no-brainer geweest, want ek het dit nie net as 'n investment in myself gesien nie, maar ook in my kinders, want die hele wêreld gaan online, die hele wêreld word digitaal. So ek het gedink as mamma nou kan leer en inspring, dan gaan ek hulle kan help ook. Dit was 'n investment vir my en vir my kinders ook. En ja, ek het begin en ek doen dit nou so 14, amper 15 maande. En ek geniet dit ongelooflik baie. Ja. Oh, dis amazing. Dis amazing. Ja, ek is so bly vir jou dat jy daar kan wees vir jou kinders. Maar ek het 'n vraag vir jou. Hoe lyk 'n dag in Maritza se lewe? Beskryf vir ons 'n dag as 'n mamma en 'n digitale bemarker. Hoe lyk 'n dag in jou lewe? Wild. Wild, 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 wild. My seentjie is 4. Hy's 'n regte Dennis the Menace. Hy's bitter cute. En my dogtertjie is graad 2. Ag, hulle is pragtig. Ek geniet hulle verskriklik baie. So gewoonlik in die oggende wanneer hulle by die skool is, dan doen ek gou my income producing activities wat die 2 ure dag is, werksdag is, en dan het ek my middag saam met my kinders. Dan kan ek hulle gaan optel by die skool. Partykeer stop ons vir biltong of pannekoek. Sissie vat ek gimnastiek toe. Doen huiswerk saam, party middag vat ons middagslapies. Ek Oh, middagslapies. En ja, wat vir my lekker is van digitale bemarking is die feit dat my foon my kantoor is. So baie keer werk ek in my kar of langs die gimnastiek, weet, in die gimnastiekklub sit ek daar op die bank, dan doen ek my werk. Dit is vir my baie lekker, ja. Dit is maar ja, dit is en nou in die vakansie wat voor lê, gaan ek dit ek doen dit reeds rondom my kinders, maar in die vakansie wat voor lê, weet ek is bevoorreg om die vakansie saam met my kinders te spandeer. Ek hoef nie vir 'n baas te vra. Ek hoef nie verlof te vat nie. En Ja, so ek gaan nou, al moet ek 'n uurtjie vroeër opstaan, maar 'n uurtjie of so in die oggend doen, 'n halfuur miskien in die middag en dan weer 'n halfuur in die oggend. En dan weet ek 2 hours is done and dusted. Ja, Maritza, daai ons leer by Michelle O'Neil, die blueprint het vyf stappe in, nê? Dis daai income earning activities wat jy van praat. Nou, die vyf stappe wat Michelle vir ons leer wat ons moet doen elke dag is: kyk jou 10 minute opleiding, skep bemarkingsmateriaal, antwoord jou e-mails en WhatsApps, plaas bemarkingsadvertensies op platforms, antwoord comments en dan kan jy kies, wil jy live gaan of wil jy advertensies plaas. Nou, ek sien elke bemarker kies sy eie styl of het sy eie persoonlike bemarkingsstrategie en elkeen volg daai stappe op 'n ander manier, nê? Nee? Volgens wat vir jou werk. So, wat werk vir jou? Wel, die eerste ding wat ek doen in die oggend is ek skryf my video scripts en dan create ek my content, edit en post en schedule dit vir die dag. Dan beantwoord ek navrae, e-mails en ek beantwoord mense se vrae, want mense het baie vrae. Baie mense het nie 'n benul wat digitale bemarking is nie. Dis vir hulle, hulle is clueless daaroor en ek was net so clueless. Ek moes gaan Google het wat dit beteken voor ek begin het. So ja, so ek doen my content, dan doen ek my engagement op social media platforms. Ek beantwoord navrae en e-mails, beantwoord mense se vragies. Ek doen 'n video call met 'n kliënt wat belangstel om hulle te wys hoe lyk die program, hoe lyk die community. En dan doen ek natuurlik 'n bietjie training. Ja. Ag, dis amazing. Maar wat lekker is, soos jy sê, dis tussen die kinders deur. Dis al by die huis. Dis tussen die kinders deur. Ja, baie aande lê ek, wat nice is, is mos die program en die community is twee apps, die school community en die Kajabi program, twee apps wat ons op ons rekenaars het, maar ook op ons fone. So baie aande lê ek in die bed met my earphones aan en dan luister ek training. Dis vir my verskriklik lekker. Dis baie convenient. Ja. Ja, want soos jy sê, nou is jou hele kantoor op jou foon. Jy nou in die middag, soos jy gister ook vir my gesê het, as jy by die gimnastiek sit, dan kan, terwyl hulle gimnastiek doen, kan jy gou-gou op jou foon weer nog 'n klein bietjie werk en dis hoekom dit die 15 minute hier, 10 minute daar, 20 minute daar is. Ek love it. Ja, en wat lekker is, Renet, is baie van my kinders se, weet, van ons lewe, ons alledaagse lewe, sussie by die gimnastiek, waar ek hulle by die skool optel, waar ons 'n roomys eet, dit is deel van my content wat dit lekker maak. Ja, dit is deel van jou content. Ek het nog 'n vraag vir jou. Wat is jou gunsteling deel van die Legacy Builder program? Ek het dink seker die mindset training. Ek love dit. Dit het vir my 'n baie groot verskil in my journey gemaak. Dit doen nog steeds. Dis vir my een van die lekkerste goed om te gaan doen in die program en in die community. Jy weet, Renet, ek glo vas, ek is een van daai mammas wat vasglo, 'n onnie kan jou maak of breek, né? Nee? En net so kan jou mind jou maak of breek. En jy weet, Abba Vader het ons almal reeds geseën met alles van goedheid en guns en abundance. Maar ons limit onsself met ons eie limiting beliefs en ook van indoctrinasies en vorige generational beliefs. We limit ourselves. En die oomblik wanneer jy eerstens God deel maak van jou online journey en wanneer jy besef, "But I am worth so much more." Nee, ek meen, kyk hoe kyk hy na die voeltjies. Kyk hoe sorg hy vir die voeltjies en hy wil vir ons dit en nog meer gee. En die oomblik wanneer jy daai mindset shift doen, dan is dit 'n nuwe wêreld wat vir jou oopgaan. Jy weet, so. Maritza, ek kry hoendervleis terwyl jy dit sê. Ek kan dit 20 keer oor en oor sê. Dit is so special, nê? Nee, maar ek kry nou regtig hoendervleis. Wat gebeur met ons almal is ons gaan deur die lewe en dan gebeur goed. Soos ek word geretrench of ek speel bankrot of ek verloor my werk of my man gaan dood of my vrou gaan dood of goed gebeur. En dan is ons baie keer so geneig om te vergeet daai wat jy nou sê van dat God vir ons meer wil gee, want jy kyk in daai omstandighede vas en dit maak jou amper half blind, in die sin van jy gaan so in paniek en in sukkel in en jy beland in die verkeerde baan van 'n sukkel bestaan en gaan in survival mode in. Want daai wat jy sê is so kosbaar. Ons vergeet dit. Ons doen. Ja, en jy weet, wat ek so baie geniet van die A-span, Renet, dit is regtig, ek moet dit van ons sê, is ja, dis great om dit in ons eie taal te kan doen. Dis ongelooflik lekker, maar hoe ons almal God deel maak van ons journeys. Jy weet, ons online journeys. En dit is so, jy weet, as ons eerstens op ons knieë gaan elke oggend en ons vra vir God, "Voorsien ons van ons daaglikse brood," soos jy ook vir ons leer, nê? Nee? En ons gee absoluut alles oor aan hom en ons fokus op hom dan en ons vind ons vreugde in hom, nê? Nee? Dan sal hy die hartbegeertes van ons harte vir ons gee. So dit is, jy weet, Renet, jou community, jou A-span community is nie net vir training en dit nie, maar ek dink ons almal se geloof groei elke dag meer en meer. Ja, maar dis wat lekker is. Die oomblik wat, kyk, almal van julle, kyk wat doen jy nou? Jy het nou sopas vir ons iets geleer hierso. Jy weet, ek voel my hart is nou sommer lekker warm hierso met dit wat jy nou vir ons, jy het vir ons nou geleer. Elke keer as daar iemand opkom, soos gisteraand was dit nou Alana Sykes geweest, maar ons leer by mekaar. En dis wat ek hou van, dat jy nie hierdie alleen doen nie. Jy kry 'n digitale familie en elke keer, soos Karin het nou die dag haar abundance decree vir ons gegee en toe gaan hom nou al 'n paar keer in die oggende, dan lees ons hom, maar Ramona het nou weer vir ons iets anderster gegee nou die dag. En elke keer gee iemand vir ons iets wat ons mee kan hardloop, maar dis hoe ons mekaar sterk hou, nê? Ek love it. Ek love it. Absoluut, Renet, en ek dink ook net sodra iemand join, sodra ek 'n nuwe kliënt bykry, dan sê ek vir daai persoon, jy gaan soveel nuwe digitale vriende maak. En weet jy wat is die lekker ding, nê? Nee? You are surrounded by like-minded people, nê? Nee? Positive people, mense met dieselfde mindset. Okay? Ja. En ons bou mekaar op. You are never alone. Ja. Ja. Okay, ek het nog 'n vraag vir jou. Hoe voel dit, ons verdien 'n dollar? En die dollar, ek het nou spesiaal hierdie opgesit dat almal kan sien. Die dollar is op R17.12. Oh my word, R17 vir $1. Ek love die dollar. Hy is sterk. So ek het 'n vraag vir jou. Hoe voel dit om 'n $900 sale te hê? Oh my word, dis die beste feeling ever. Dis eintlik half surreal. Dit voel surreal. Jy weet, Renet, want daar's mense wat ure lank werk by 'n voltydse werk vir so 'n salaris 'n maand en ons kan dit in een dag maak, in een transaksie rondom ons kinders, van die huis af. Laas jaar het ek op die strand gesit en werk. Jy weet, dis net ongelooflik wat ons in een dag kan maak. Ja, there's nothing like a $900 sale. Ja. Maar jy het op 'n stadium in die community, in die wins, jy het toe jy op 'n stadium $600 sales gehad. Ja. 6 900, 6 maal R15,500. Wat het jou man daarvan gesê, Maritza? Nee, baie baie trots. Ag, jy weet, my man was baie skepties toe ek begin het. Baie baie skepties. Ek dink ek was ook baie skepties. Ek het dit vir 'n jaar lank dopgehou. Maar hy's verskriklik trots op my. Hy kan sien ek geniet my online journey en ja, hy's excited. Ja. Oh, en ek dink hy is ook so dankbaar dat jy Baie nie vas is. Jy sit nie in 'n grys kantoor ergens anders nie. As hy nou vanaand van die werk afkom, dan is jy daar en jy die hele dag met die kinders spandeer en jy's ontspanne. Jy's nie opgestres omdat een of ander kwaai baas jou nou vandag vertel het hoe jy nou swak gewerk het of whatever nie. Ek love it. Dis net amazing. Ja, en weet jy wat het my net weer laat besef, Renet, nou jy weet, hierdie tyd van die jaar met graduations en is funksies by die skole, En is konserte. Wat my net weer laat besef het, vandag kon ek my seentjie self na sy klasie vir volgende jaar toe vat. Ek kon sy handjie vashou, ek kon hom invat, ek kon self gaan kyk het hoe lyk dit. Ek kon buite sit terwyl hy saam met sy nuwe juffrou en maatjies nou 'n werkie sit en doen, en dit is die memories wat hy gaan onthou, my kinders gaan onthou en wat ek gaan onthou. Ja. Dis nie vir almal wat ek gevra het om dit te doen nie. Oh, dis amazing. Dis amazing. Wat 'n wonderlike geleentheid. Okay, laaste vraag, Maritza. Okay. Vir daai persoon wat nou hier kyk na jou en na hierdie goed kyk en dink, "Oh my word, hierdie lyk so moeilik. Sal ek dit kan regkry?" Watse raad sal jy vir daai persoon gee vanaand? Jong, ek dink as 'n mens se hoekom groot genoeg is, nê, nee, dan sal jy 'n way vind om dit te maak werk, okay, en om committed te wees as jy regtig jou lewe wil verander. En is dit baie moeilik? Nee, dit is eenvoudig. Jy volg die stap vir stap plan en jy stick to it. Ek meen, Renet, ons het 16-jarige skoolkinders wat dit doen in hulle skoolklere. Die oudste in ons community, dink ek, is 75 jaar oud. So ek het nou 'n kliënt, ek is baie trots op haar. Sy is 'n amputee, al twee beentjies is af. En sy het dit in COVID verloor. Sy's in 'n rolstoel, maar sy flourish deur haar training. Sy het haar hele stelsel setup self gedoen, stap vir stap, die stappe gevolg en sy inspireer my. Sy inspireer my nog meer, want if you really want to change your life, okay, you will find a way and you can do it. Ja. You can do it. Jy moet net glo. Jy moet net daai geloof hê, nê. Nee. Jy moet daai geloof hê net en jou hoekom moet groot genoeg wees. Ek het vandag 'n video gepost. Toe sê ek daar, as jy bang is om te begin, ons almal was bang om te begin, nê? Nee? Maar 'n mens se mind kan jou maak of breek. Jy weet, en 'n mens se hoekom moet groot genoeg wees. My hoekom is my kinders. Ja, kom ek nou weer terug gaan na hierdie foto toe, want terwyl jy praat, besef ek, as jy moedeloos raak, dan sien jy hierdie twee porseleinpop gesiggies. Kyk hoe mooi is hulle. Dit is jou hoekom. Daai is jou hoekom. That's why you pitch up every day. En dis hoekom jy beklei. Dis hoekom jy jou beste gee. Ja, wat 'n wonderlike wonderlike motivering. Maar hulle is bevoorreg om 'n mamma te hê soos jy. Ag, dankie, Renet. Dankie, Renet. Hulle was soos gom aan my gewees en ek mis dit al klaar. Ek is baie dankbaar vir die 9 jaar wat ek nou al 'n stay mamma is. Hulle was soos absolute gom aan my gewees. Ek het vir Boetie geborsvoed vir 3 en 'n half jaar en dit was so 'n voorreg. Dit was die lekkerste lekker. En sussie vir 18 maande en ek kan sien wat het daai tyd en daai borsmelk en daai ekstra liefde en in hulle lewens gedoen, want hulle is so vol selfvertroue, hulle het die mooiste selfbeelde en hulle is baie independent. So 'n teenwoordige mamma maak 'n regtig 'n baie groot verskil. Ja. Ja. Dis amazing. Dis amazing. Sterk kinders. Dankie. Jy het vir ons so gemotiveer vanaand. Baie baie dankie vir die powerful woorde en daai kragtige kragtige getuienis. Baie baie dankie. Jy's 'n inspirasie. Ag, dankie, Renet, ek waardeer dit, hoor. Ja, dankie. Wow, kom hande julle. Kyk al die hande, hande en hartjies. Dankie vir die hartjies, julle. Dankie, Maritza. Bye, Renet. Dankie. Maritza gaan nog baie baie suksesvol wees. Okay, julle, so ons verdien in US dollar. Kom ons kyk gou-gou. Wat as jy 'n program kan volg soos Maritza wat vir jou stap vir stap gaan leer om 100, 300, 600 of 900 dollar met een transaksie te verdien? En is 'n plan wat jy kan volg wat 57 000 ander mense reg oor die wêreld reeds getoets het. 6000 in Suid-Afrika. Nou jy het geen ondervinding nodig nie. Toe ek begin het, en Maritza sê dieselfde, het ons begin met geen ondervinding nie. Dis jou eie besigheid. Dis absoluut jou eie besigheid. So jy het nie risiko nie. Jy hoef nie kliënte te soek nie. Dis een van die dinge waaroor almal bekommerd is gaan ek nou mense moet kontak en goed aan hulle moet verkoop? Nee, jy hoef nie. Jy hoef glad nie mense te kontak of te nader nie. Daar's meer as 5.5 miljoen mense op sosiale media in Suid-Afrika. Jou kliënte is klaar op hulle fone. Hulle wag letterlik net vir jou om op te daag. Hulle is klaar in die online space. Daar's meer as 20 miljoen Afrikaans sprekende mense reg oor die wêreld. Want baie van die bemarkers sê vir my, "Maar net, ek wil nie Engels praat nie, ek wil Afrikaans praat, maar is daar genoeg mense? Gaan die mark versadig raak?" Hy gaan nie, nie in die volgende 20 jaar nie. Want ons 20 miljoen Afrikaanse mense in Nieu-Seeland, in Engeland, Australië, Kanada, Amerika. Ek het nou eendag met 'n kliënt wat uit Holland uit vir my gekontak het. So daar's mense oral oor. Jy moet net in die online space kom. Jy leer hoe om jou eie bemarkingsstrategie te vorm vir jou eie unieke persoonlikheid en styl. Jy gaan 'n klomp opsies kry en uit daai opsies uit gaan jy kies wat jy wil doen volgens jou behoefte. Soos ek het vanoggend 'n vrou gehad wat vir my gesê het, "Renet, ek wil regtig nie my gesig wys aan die begin nie. Miskien sal ek later." Toe sê ek, "Maar dis oukei, dan doen jy faceless marketing. Dan hoef jy nie jou gesig te wys nie." Daar's metodes en jy gaan dit leer binne in jou kursus om faceless marketing te doen. So, ek wil jou gou voorstel aan 'n paar mense in ons span. Hierso is Philip en Elsa. $900 sale net voor Desember. Elsa sê sy werk op kommissie en Desember is meestal haar stilste maand. Wanneer ander mense vakansie hou, bonusse kry en asem skep, is Desember vir my gewoonlik 'n maand van stres en paniek. Kersfees en vakansieuitgawes, ons tweeling se verjaarsdag, skoolklere, skoolgoed vir die nuwe jaar. Dit was altyd druk, bekommernis en oorleef, maar hierdie jaar gaan alles anders lyk, want sy het 'n $900 sale gehad nou net voor Desember. Dis R15.500 in een dag met een transaksie. Alana Sykes het gisteraand gepraat in ons bufferwerkswinkel. Sy het hierso R23 000 gemaak in 24 uur. Sy skryf daar, "Ekskuus, wat? Dis meer as my ou maandelikse salaris in 24 uur." Dis verskriklik baie geld. Anina van Wyngaard het in November, sy daar geskryf, "R43 000 en my eerste $900 sale." Nou Anina van Wyngaard is 'n mamma wat van 8 tot 5 nog werk en haar langtermyndoelwit is om te bedank en om hierdie voltyds te doen, en sy's besig om naby daaraan te kom, want sy het in November 'n sak vol geld gemaak. Nou jy volg 'n program wat werk. Jy het zero ondervinding nodig, zero vaardigheid nodig. Jy hoef niks te weet nie. Jy kan letterlik inkom en jy hoef eers te weet hoe met 'n rekenaar te werk nie. As jy kan e-mail stuur, gaan jy hierdie kan doen. Want jy volg 'n program wat vir jou stap vir stap gaan lei wat om te doen elke dag om ook 900 en $600 sales te hê. Kyk gou vir Karina Johnson, 32 000 in 11 dae. It's amazing. In 11 dae, julle. Nou ek het voorheen vir 5, tussen my paycheck was altyd tussen 15 en R20 000 'n maand, dan het ek 'n maand lank gewerk vir daai geld. Karina het dit gedoen in 11 dae. Dis mind-blowing. Hier is Karen de Pre. Sy het laas maand in November in 8 dae het sy R72 000 gemaak. Dis verskriklik baie geld. En ek gaan nou vir jou wys hoe sy dit gedoen. Jy kry 'n plan. Jy volg dit net stap vir stap elke dag, want dit werk. So ek wil gou vir julle wys, vir die van julle wat dalk wil sien hoe lyk die stelsel. Kom ek wys gou-gou vir julle hoe lyk die Legacy Builder stelsel wat ons elke dag gebruik om geld te maak en hoe leer jy om hierdie te doen. So wanneer jy geregistreer het, gaan jy Google Digital Growth Community login en jy gaan net eenvoudig inlog op jou selfoon of op jou rekenaar. En hier is jou dashboard wat jy gaan sien met al jou produkte op. En is so maklik en eenvoudig. So daar's vier programme. Heel onder is die kleintjie, die Launchpad, hy's maar $100. Dan is daar die $300 Passive Daily Pay Blueprint. Daar's die $600 Digital Mastery. Jy kry exclusive bonuses by en binne in hierdie exclusive bonuses is daar faceless marketing waar jy gaan leer hoe om bemarking te doen sonder om jou gesig te wys. Daar's jou certification wat jy kan doen en heel bo is die $900 Legacy Builder program. Dis die gunsteling waar almal wil uitkom, want dis daai ene wat maak dat jy R15.500 in een dag kan verdien. Maar kom ek wys gou vir julle hoe werk dit. Jy klik op "View my product". Jy maak hom oop en daar is jou opleiding. So jy begin met eenvoudig bo by "Start here" en jy gaan elke een van daai lesse gaan jy deurwerk tot onder. Nou kyk gou, daar's 234 lesse beskikbaar. Daar het ses nuwe lesse bygekom nou. Hy bly groei. Hy was nou 'n paar dae gelede nog op 228 lesse. So jy klik op "Start here" en daar maak jou lesse oop en is e-learning lesse wat jy in jou eie tyd kan kyk. Weet jy hoe lekker is dit? As jy vandag byvoorbeeld twee lesse gedoen het, sien jy daar's 'n regmerkie aan die regterkant. Hy gaan vir jou boekhou waar jy trek. So as jy besluit jy gaan uit en jy gaan gou kos maak en jy wil later weer aangaan, dan sê hy vir jou, hoorie, jy trek nou by les nommer 4. Jy moet nou daar aangaan. So hy hou vir jou boek en jy gaan alles leer wat jy nodig het om te weet om suksesvol te wees in die online space. So daar's jou launch kit vir jou besigheid, daar's jou website setup. Jy gaan leer om jou website hier op te stel. Daar staan "Creating your empire". O, en as jy bekommerd is dat jy dit nie gaan regkry om jou website op te stel nie, binne in ons groep is daar baie mense wat website setups doen wat vir jou gaan help om jou website vir jou op te stel. So as jy voel jy kan dit nie self doen nie, dan kry jy een van hulle om dit vir jou te doen. Maklik, ons help jou daarmee. Dan gaan jy oor na "Start creating your empire" toe. Marketing and social media, jou passive daily pay blueprint, how to find your ideal customer. Jy gaan nie kliënte soek nie. Hulle gaan na jou toe kom. Jy gaan leer om hulle na jou toe te trek. Of jy dit faceless doen en of jy dit nou met face video's doen, maak nie saak nie. Dis so eenvoudig soos dit. Maar ek wil julle gou wys, heel bo, klik jy op "Access Community" en dis waar ons klaskamer is. Nou ons het 'n wêreldwye Engelse klaskamer waar daar elke dag nuwe nuus is. Kyk gou daar regs, is daar 57 000 mense binne in hierdie klaskamer. Dis amazing. En dan kan jy kies, jy kan in die Engelse klaskamer wees of jy switch na die Afrikaanse klaskamer toe waar ons nou in Afrikaans ook 'n klomp inligting en opleiding het, en hier is ons Afrikaanse ene. So al ons webinars word gerekord en jy kan dit hier binne in die klaskamer kyk as jy dit nie kon maak een aand nie, dan kan jy volgende dag of Saterdag of Sondag, wanneer jy tyd kry, dan kan jy gou daarna gaan kyk. Maar hier is nou byvoorbeeld, gisteraand het ons 'n buffer werkswinkel gehad. Hy is hier binne in die klaskamer. Daar's jou 7 day launch plan. Hoe lanseer jy jou besigheid? Daar's jou 90 dae in Afrikaans. 90 dae is elke dag kry jy 'n 10 minute video. Jy kyk daai 10 minute video, jy kan dit van jou foon af doen, wat vir jou presies gaan sê wat jy moet doen vandag en ook watse inhoud jy kan create vir jou bemarking vandag. So jy hoef nie dit alleen te doen nie. Jy het letterlik stap vir stap, soos Robbie Wessels se leeu loop, het jy 'n hele reeks wat vir jou gaan lei wat om te doen. Daar's newbie opleiding, alles is hier in. As jy vashak en jy het hulp nodig, dan gaan vra jy en jy kyk gou-gou daar. Daar's stories en getuienisse. Wat is my produk? Wie is my perfekte kliënt? Julle, dis amazing. So dis 'n hele nuwe wêreld wat vir jou gaan oopmaak. En al wat jy moet doen, is jy moet net opdaag elke dag en jy leer hoe. En ek wil vir jou hierdie sê, jy kan nie misluk nie. Jy gaan suksesvol wees. Want daar's in ons gespan alleen in ons Afrikaanse klaskamer is ons op ons WhatsApp groep oor 1000 mense. Now if we can do it, you can do it. Jy kan dit doen. Daar's geen rede hoekom jy onsuksesvol gaan wees nie. Kom ons kyk gou-gou wat se risiko het jy? Zero. Geen risiko nie. Want jy het geen maandelikse uitgawe vir jou besigheid nie. Nou Henry Smit is 21 jaar oud. Hy is hier in ons Afrikaanse klaskamer. Hy het al meer as R200 000 gemaak in net hierdie Legacy Builder program. Hy boer daar aan die ander kant in Mpumalanga en hy het ook 'n boer of teel met boerperde en hy het oor die R200 000 gemaak van die plaas af. So ons het elke Maandag aand 7 uur opleiding. Dis mahala. Ons het elke Donderdag aand 7 uur so live webinar. Jy gaan deel word van dit. Hier is ons Jolanda Nel in Thabazimbi. Sy sê altyd haar selfoon is haar kantoor, maar sy maak geld tussen die skape terwyl sy boer, en sy het ook daai R15.500 in een dag. So, hoekom is hierdie anderste? Jy kry 100% profijt. Jy jaag nie kliënte of vriende nie. Jy het geen tegniese vaardighede nodig nie. Jy kan 'n 100 tot $900 maak met een transaksie in een dag. Wat is $100? Dis R1700. Ek het vanoggend het ek R1700 gemaak. $300 is 5200 in een dag. $600 is 10,000 in een dag. $900 is 15,500 in een dag. Want jy volg hierdie stap vir stap blueprint wat jou help om in net 2 ure elke dag 'n winsgewende besigheid te bou. So, wat bemark jy? Wat verkoop jy nou eintlik? Nou Alana het gisteraand het sy hierdie gebruik en ek gaan dit weer vir jou wys. As jy 'n toaster koop by Clicks, Clicks het hom nie vervaardig nie. Safeway het hom, maar Clicks het hom by Safeway aangekoop en hulle herverkoop dit. As jy 'n iPhone koop by Vodacom, hy is deur Apple vervaardig, maar Vodacom verkoop hom. En jy gaan dieselfde doen. Jy gaan 'n produk verkoop wat Michelle O'Neil geskep het in Amerika en hy's wêreldwyd beskikbaar, maar jy gaan hom verkoop op jou eie aanlyn winkel. Dis jou eie besigheid, jy's jou eie baas. Jy koppel jou eie bankrekening met jou aanlyn winkel of met jou webwerf en jy betaal jouself. En jy's in beheer van jou finansies. Jy gaan nie wag vir iemand om jou uit te betaal nie. Soos ek het vanoggend 'n $100 sale gehad en daai $100 is vanoggend in my bankrekening in, want my bankrekening is op my webwerf. So kan jy sien dat hierdie nie 'n piramideskema is nie. Want dis jou eie besigheid. Jy kry nie 'n kommissie by 'n maatskappy wat jou gaan uitbetaal nie. Jy het jou besigheid opgestel en jou bankrekening gekoppel met jou eie online shop. So hier is jou vier produkte wat jy kan bemark. Jy kan die $900 Legacy Builder bemark. Jy kan die $600 Digital Mastery bemark. Jy kan die $300 Passive Daily Pay Blueprint of die klein Launchpad $100 bemark of almal. Die een wat jy koop vir jouself, jy koop jou stelsel die eerste keer, alles onder dit is gratis ingesluit. So Maritza het gegaan vir die $900 en dis hoekom sy $900 in een dag kan maak. So sy het al die produkte op haar stelsel. Nou die sleutel is Master Resale Rights. Jy gaan dit herverkoop, maar wanneer jy dit herverkoop, kry jy 'n 100% profijt op dit. So as jy $900 vandag verkoop, is daai $900 in jou bankrekening. Dis jou eie aanlyn besigheid en dis hoe jou webwerf gaan lyk. Kyk wat staan op die webwerf. "Discover how to earn 100% profit from a done for you digital business." Jy het 'n klaar opgestelde besigheid, 'n online shop en dis die produk wat jy gaan bemark. Wat kan jou kliënte maak met hierdie produk? Hulle gaan amazing vaardighede aanleer hoe om geld te maak in die online space op verskillende maniere. Hulle gaan ook ander besigheid kan promote. As hulle ander produkte het wat hulle wil bemark, gaan hulle leer om dit te doen. Hulle gaan dit ook regkry om nuwe besigheid te skep, nuwe inkomste strome te skep, want jy gaan in hierdie program 'n klomp verskillende maniere leer hoe jy geld gaan maak aanlyn. Jy kan jou social media monetize. Jy kan tegniese vaardighede begin klasse aanbied of mense help met vir 'n fooi. Jy kan audits doen. Jy kan nog produkte, e-books, PDFs gaan create wat jy kan verkoop. Jy kan so baie doen en jy gaan dit leer in jou program. Of jy kan jou program herverkoop en dis ons gunsteling manier, want dis hoe jy mense se lewens gaan verander. Elke keer as jy hierdie stelsel verkoop, dan verander jy iemand se lewe, want jy empower hulle. Dis gebaseer op daai konsep van "Give a man a fish, you feed him for a day. Teach him how to fish, you feed him for a lifetime." So jy gaan 'n visstok verkoop waarmee hy kan vis vang. So wat is ingesluit in jou done for you digital business? Eerstens, jou hele e-learning program wat ek nou vir jou gewys het, wat vir jou presies gaan leer met jou besigheidsplan hoe om geld te maak aanlyn. Jou webwerf is klaar vir jou gedoen. Nou baie tegnikuste, as hulle vir jou 'n webwerf moet bou van scratch af, gaan hulle vir jou so tussen 5 en R20,000 vra, 15,000, 10,000 vra om vir jou 'n webwerf te bou van scratch. Jy het hom klaar ingesluit. Hy's ingesluit. Jy betaal nie ekstra vir dit nie. Jy kry 'n hele automated system wat vir jou 'n kliënte database gaan bou en vir jou kliënte gaan e-mail stuur namens jou en jou transaksies gaan hanteer en vir jou die kliënte produkte aflewer wanneer hulle elektronies betaal. Jy kry jou produkte ingesluit, watter een jy ook al wil gebruik, en jy het lewenslange gemeenskapsondersteuning waar jy deel word van 'n digitale familie waar jy kan vra vra en waar hulle vir jou gaan help. En daar's jou vier produkte. So hier's my vraag aan jou. Wat as jy R60,000 per maand kan maak terwyl jy tyd saam met jou familie spandeer? Geen uitgawes nie. Oor 12 maande het jy R720,000 se wins gemaak. Met 'n besigheid wat jou een keer $980 gaan kos. Net een keer, want jy gaan geen uitgawe hê nie. Omdat jy geen uitgawe gaan hê nie, gaan jy geen risiko hê nie. Maar nou kan jy, soos Maritza gesê het, 15 minute hier, 10 minute daar, 20 minute daar werk tussen jou ander aktiwiteite deur. So jy kan aangaan om te werk van 8 tot 5. Jy doen hierdie tussendeur. So die Legacy Builder program is die $900 ene. Jy kry jou vier inkomste strome, jy kry 228 e-learning lesse, jy kry tools vir aanlyn besigheidssukses, jy kry jou eie produkte, jou eie brand kan jy create uit dit uit en jy skep ekstra inkomste strome vir jouself soos wat jy leer. En daai is wat vir jou R60 000 'n maand gee, jy het net 4 kliënte nodig. Net 4. So hier is die volgende ene. Wat as jy R40 000 'n maand wins kan maak? Geen risiko nie. Oor 12 maande het jy R480 000 wins gemaak by die huis, terwyl jy tyd spandeer saam met jou kinders met 'n besigheid wat jou een keer $680 kos. So $680 word R480 000 oor 12 maande, R40 000 'n maand. Jy het geen uitgawe nie, want jy gaan die program Mahala gebruik, gratis gebruik. Jy gaan vier gratis apps gebruik en System.io wat jy gaan gebruik is gratis. So jy het nie 'n uitgawe nie. So as jy R40 000 gemaak het, vat jy daai hele R40 000 vir jouself. Nou dis die Digital Mastery program wat vir jou dit gaan gee. Jy het drie inkomste strome, jy het 129 e-learning lesse en jy gaan aanlyn bemarking bemeester. Jy het 'n ses syfer, jy het geheime vir ses syfer inkomste en as jy net 4 kliënte het, het jy $2400 in profijt en is R40 000 'n maand se profijt. Dis amazing. Dan, wat kan jy verkoop? Jy kan verkoop die stelsel wat jy vir jouself aangeskaf het. Dis wat jy weer kan verkoop. So hier is die volgende vraag. Wat as jy R20 000 'n maand wins kan maak? Van die huis af. Jy kan daar wees vir jou kinders wanneer hulle met huiswerk doen in die middag. Nou oor 12 maande, as jy R20 000 'n maand maak, het jy R240 000 se wins. En vir 'n besigheid wat jou net een keer $380 gekos het, jy het geen risiko nie, jy het geen maandelikse uitgawe nie. En dis die Passive Daily Pay Blueprint. Hier gee Michelle vir jou die Daily Pay Blueprint plan. Dis haar geheim. Dis hoe sy 'n multimiljonêr geword het. Jy het twee inkomste strome, want jy het die 300 en die $100 wat jy kan verkoop. Jy het 108 e-learning lesse. So $300 maal 4 kliënte gee vir jou $1200 in profijt, dis R20 000 elke maand. Maar jy kan aanhou werk as jy van 8 tot 5 werk en hierdie doen as 'n side hustle en jy kan daai 20 000 groei na 30 of 40 000 toe en later kan jy altyd bedank as jy wil. So ons het 'n hele klomp bemarkers in die span wat klaar bedank het. Vir hulle baase gesê het, "Goodbye, ek gaan van die huis af werk." Hulle doen dit voltyds. En hulle verdien 40, 50, 60 en R80 000 'n maand en dit moet jou langtermyn droom wees. Droom dit, doen dit, want as hulle dit kan doen, kan jy dit ook doen. Maar hier is jou goue geleentheid om dit reg te kry. So kyk al hierdie studente. Wat as jy so tussen 14 of kom ons sê R14 000 'n maand kan wins toon? Jy het net 'n paar kliënte nodig en jy swat, jy studeer. Dis hoe graad 11, graad 12 kinders op skool dit reg kry om ekstra geld te maak nog voordat hulle uit die skool uit is. En ek love it, want nou leer hulle 'n vaardigheid in plaas van om net op mamma en pappa staat te maak vir sakgeld, genereer hulle hulle eie sakgeld. Vir almal van julle wat hier is vanaand, as jy 'n kind op skool het wat graad 10, 11 of 12 het, kry hulle hier betrokke. Want dit gaan hom leer om nie lui te wees nie. Dit gaan hom leer om vroeg verantwoordelikheid te aanvaar vir sy finansies. Dit gaan hom leer om sakgeld te genereer. Dit gaan hom leer hoe werk die online space en hoe vinniger hy leer, hoe beter, because it's the future. Maar dan gaan jy hom opstel dat wanneer hy universiteit toe gaan of wanneer hy gaan studeer, maak hy al klaar R14 000 'n maand. En dit kan hy doen met die $100 program, die kleintjie. Die $100 gee vir jou een inkomste stroom, 72 e-learning lesse, jou webwerf, jou stelsel is ingesluit en jy gaan leer om 'n aanlyn besigheid te lanseer. So as jy net 4 kliënte het, het jy al klaar R7000 'n maand, maar as jy dit optel na 8 kliënte toe, dan gaan jy sit met 'n R14 000 'n maand inkomste. Nou, ons het vir Franco Roos, ek het 'n videoetjie van hom gespeel. Hy is die graad 11 kind student wat nou die week in een week R20 000 gemaak het. Julle het my gebel en hy sê, of hy het my 'n voice note gestuur, het my nie gebel nie. Maar hy sê vir my, "Tannie, ek het in een week meer geld gemaak as my juffrou se hele maand se salaris." Ek het so gelag. Ek sê, "Franco, daai is astronomies." Hy sê, "Maar ek sal dit liewer nie op sosiale media vir die ander mense sê nie, want hulle gaan dalk kwaad raak vir my." Ek het dit so geniet. So dit is wat moontlik is met hierdie program. Ek love it. So daar's jou vier verskillende programme nou. Nou jy kan altyd begin met 'n kleintjie en jy kan altyd later upgrade na 'n groter program toe. Hoe doen jy dit? Wanneer jy upgrade, sê nou maar jy kan vanaand net begin met die 100 dollar. Dit is beter as niks nie. Maar dan kan jy so lank al begin en begin om 7 of 10 of R14 000 'n maand te maak. Wanneer jy upgrade, sê nou maar van daar af na die 600 dollar program toe, gaan jy net die verskil inbetaal. Jy gaan weer jou 39 dollar registrasiefooi betaal, maar jy kan jou profijt gebruik om te upgrade. Jy het geen maandelikse fooi nie, jy het geen maandelikse uitgawe nie, jy het net inkomste strome, want jy gaan hierdie program mahala gratis gebruik. Jy het net een keer opstelkostes. Hier kom die goeie nuus. Is jy reg vir dit? Jy koop 'n program een keer. Net een keer. Dan registreer jy met 39 dollar op die Digital Growth Community wat ek nou-nou vir julle gewys het, dan word jy 'n lid van daai 57 000 klaskamer. Dan koop jy jou eie domein op GoDaddy. Dis jou W-adres om jou webwerf te host. En dan is jy opgestel. Dan gaan jy net in plug and play. Met jou eerste sale maak jy jou geld terug. So wat met my gebeur het en Maritza ook, ons het die 900 dollar program gekoop en ons besighede opgestel, daai klein kostetjies gedek en jou eerste sales maak jy jou geld terug. Dan het jy van daar af breek jy gelyk. Dan is dit net skoon profijt. En ons is 26 mense in Suid-Afrika wat al meer as 'n miljoen verdien het met die Legacy Builder program. Hier in die A-span het ons vir Alana Sykes, enkel maar sy het gisteraand gepraat, en ek myself, en dan het ons ook vir Latasha wat ook in ons span is, wat nou in die week ook 'n miljoen rand gemaak het aanlyn. So, hoe kom jy by 'n miljoen rand uit? Julle, dis mind-blowing. So ek het my program gekoop laas jaar in 2024. Daai 900 dollar wat ek daar gespandeer het, het ek al klaar 57 keer teruggekry. 57 keer terug. En ek was bang. Ek was baie bang toe ek daai aand betaal vir daai 900 dollar. Ek was so bang, maar ek het dit nou 57 keer teruggemaak. Ek het nog nie weer 'n uitgawe gehad vir die program nie. So dis amazing. Nou hierdie is nie 'n vinnige rykword skema nie. Dis jou eie besigheid om 'n nalatenskap te bou vir jou familie. Dis minder skuld. Dis meer tyd saam met jou familie. Dis vakansie, dis vrede, dis harmonie in plaas van stres. En al wat jy moet doen is, jy moet net jou 2 ure elke dag insit en jy moet konsekwent wees. So hier is my vraag aan jou. Wat benodig jy om daai legacy te bou vir jou familie? Wat is jou doelwitte vir jou familie? Vir my was dit gewees, ek was in groot finansiële moeilikheid, so ek wou baie vinnig baie geld maak en dis hoekom ek ingeduik het met die 900 dollar program, want ek wou daai 900 dollar sales gehad het, so ek wou vinniger vorentoe beweeg. Maar dis oukei, jy kan met die 600 begin. Jy kan met die 300 begin. Jy kan met die 100 dollar begin. Want daar's die inkomste stroom weer. Met die 100 dollar het jy net 4 kliënte nodig om jou 7000 of jou 8 kliënte om jou 14 000 te maak. Met die 300 dollar op 4 kliënte maak jy al klaar R20 000 'n maand. Met die 600 dollar op 4 kliënte maak jy R40 000 'n maand en met die 900 dollar op 4 kliënte maak jy 60 000. Nou hoorie, as ek praat van 4 kliënte, is dit baie konservatief. Hierdie maand wat verby is, het ek 28 kliënte ingeskryf. 28. Dis amper 'n sale elke dag, nê, nee? Uit die wat 30 31 dae uit. 28 kliënte. Weet julle hoe baie geld het ek gemaak? Dis regtig soos 'n haleluja, dankie Vader. Maar ek is opgewonde oor daai 28 kliënte. Want wat gaan nou gebeur? Ek motiveer hulle, hulle lewens gaan verander. Ons gee vir hulle elke maandag aand opleiding. Ons stap die pad saam met hulle. Hulle gaan hierdie ook reg kry en binnekort gaan hulle ook begin sales maak. So ons het 'n nuwe jong 'n oulike student in die klaskamer. Haar naam is Amoy en sy studeer. Sy's op college. Sy het vanoggend vir my Die mooiste, mooiste, mooiste boodskap gestuur. "Tannie Renet, ek wil net vir jou dankie sê, ek het vanoggend my eerste $100 sale." Amper in trane van blydskap. Dit was vir my so lekker om daai by haar te hoor. Hoe kosbaar is dit? En ek vra toe vir haar, "Ag Amushay, maak vir ons 'n video dat ek daai video op die groep kan sit, asseblief." En 10 minute later kom daai video deur. Weet julle hoe spesiaal is dit? Want sy het gegaan van benoud tot by "Tannie, ek het my eerste sale," en nou sê ek vir haar, "You go, girl, nou gaan jy net vorentoe." So, hoe lyk jou 2026? Want julle, dis die 4de Desember. Julle het gesien hoe vinnig vlieg tyd. As ons ons oë uitvee, is ons by Kersfees, dan is ons by Oujaarsaand en as ons net so is ons in 2026 in. Ons is op pad, maar hoe gaan hy lyk? Want hier is die ding. Ek het vir myself gesê, if I keep on doing the same thing, I'm going to get the same results. Ek moes 'n verandering maak. So ek wil jou vanaand motiveer, beklei vir dit. Maak daai verandering. Nou ek het 'n baie kwaai ma. En iets wat sy my geleer het deur baie pak slaas en baie harde woorde, is ek was nie toegelaat om te procrastinate nie. So sy het vir ons geleer, daar's van uitstel kom afstel. Dis altyd wat sy vir ons gesê het, van uitstel kom afstel, gooi die asblik nou uit. As sy vir my gevra het, "Net gooi uit die asblik in die kombuis." "Mamma, kan ek net klaarmaak met my huiswerk?" Van uitstel kom afstel nou. So ek hoor altyd daai stem in my kop. So hier is wat ek gou vir jou wil sê vanaand. Van uitstel kom afstel. So gou as moontlik duik in sodat jy in die gang kan kom, sodat jy daai 2026 vir jou heeltemal beter kan maak. Begin met die program wat jy nou mee kan begin, maar begin sodat jy so gou as moontlik jou opleiding kan doen, jou webwerf kan aktiveer, jou platforms kan regstel, sodat jy so gou as moontlik kan lewendig gaan. Want hoe vinniger jy aanlyn gaan, hoe vinniger kan jy daai eerste sale maak, hoe vinniger kan jy jou geld terugmaak. So boek 'n video call met jou bemarker. Nou die persoon wat jou uitgenooi het vanaand of wat vir jou die link gestuur het na hierdie webinar toe, dis jou bemarker. En die goeie nuus is, hulle gaan jou help om in te skryf, maar hulle gaan jou hand vashou. Hulle gaan die pad saam met jou stap. Nou jy gaan elke Maandag aand in ons opleiding wees en elke Donderdag aand saam met ons en jy gaan deel van Michelle se opleiding ook wees. Maar jou bemarker gaan al jou vrae antwoord, jou hand vashou, die pad saam met jou stap. Jy hoef nie bekommerd te wees nie, jy is nooit alleen nie. So minder skuld, meer tyd saam met jou familie, vakansie, vrede en harmonie in plaas van stres. Dis nou tyd om vir jou familie 'n plan te maak dat almal in daai familie kan vlieg. Kyk hierdie mooi foto, né? Nee? Daai seentjie wat vlieg. Dis nou tyd om almal in jou familie te laat vlieg. So dis hy, julle, baie baie dankie dat julle tyd uitgekoop het om saam te kom spandeer vanaand en ek hoop môre is Vrydag. Dan is dit Saterdag. So môre of Saterdag, boek daai Wi-Fi call, boek daai video call met jou bemarker. Dis tyd vir jou om te vlieg. En ek hoop ek sien jou binnekort binne in ons klaskamer waar jy skryf, "Ek het sopas my eerste sale gehad." Want as ons dit kan doen, dan kan jy dit ook doen. Dankie, julle. Baie baie dankie. Mag julle 'n lekker aand hê. Mag julle lekker slaap.